boer van 1985 en hierdie area is Ingogo Newcastle area. Ons boer moet beefmaster beeste die laaste 13 jaar. Ons kernfokus is op vrugbaarheid. Ons het so 1200 koeie. Ons teel ons eie bulle. Ons koop ook net stoetbulle aan vir die kudde. Bied aan die jaar 250 koeie en kalvers, so 150 speenkalvers. Daar sal ook oop verse wees en daar sal ook dragtige koeie wees. Ons nooi uit om die veiling by te woon die 26ste Februarie by Ingogo, die plaas naby Skraal. Ons hoop om u daar te sien en kom geniet die dag saam met ons.